predikers te doen gehad en baie mense wat die woord van God verkondig. En ek beloof julle, ek het my vrou dit gesê, julle kan haar vra. Ek het nog nooit God se vrede en God se liefde op iemand sien rus soos op haar. So dit is so, vir my so groot voorreg om jou so te kan hê. Dankie. Mens hoor daar skrif in Romeine 8 vers 28 dat alles met goede meereg die wat hom liefhet. En mense wonder altyd, hoe gebeur so iets, hoe is dit moontlik? Maar jy is 'n lewende bewys daarvan, van dit wat God doen in jou lewe. Dankie vir die feit dat jy vandag die getuienis met ons kon deel, soos wat jy dit gedaan het. En dis hoe jy hier bly. Kan ons ook lekker applaus gee? Ek en my man was geseënd met 4 pragtige seuns, JC, Roan, Waldo en Sander. JC en Sander het verskil met 12 jaar, so ons het Sander ons nalatige lammetjie genoem. Sander was maar net 7 jaar oud toe hy een aand by my in bed kom kruip en vir my vra om voor te gaan in gebied. Hy het elke sinnetjie agter my aanherhaal en op 'n stadium het ek gebid en gesê, Jesus, dankie dat U my heel beste vriend is. Sander het dit agter my aanherhaal en skielik te voel ek moet druk hy my aan my arm en hy het vir my gesê, wag net mama, ek wil net gaan hoor wat sê Jesus nou vir my. En ek was so verbaas, ek het my oog opgemaak en vir hom gekyk en ek gesien hoe Frans hy en ons rukkie begin hy glimlag en hy druk weer my arm en hy sê, goed mama, kan maar aangaan. Ek sê toe, nee Sander, maak op jou oog, kyk vir my, sê vir my wat Jesus nou weer gesê. En hy sê, Jesus het vir my gesê, hy is eintlik beter as 'n vriend, want 'n vriend is net by my, maar Jesus is in my. En ek het besef, dit was inderdaad Jesus wat ek vir hom gewys het. Johan, my man, oorlede man se woordbediening was ook rondom Christus, wie ons lewe is. Hy is nie net 'n voorbeeld nie, maar ons lewe vanuit hom. En Johan was lief om te sê, alles wat gebeur sodat, nie omdat nie, maar sodat daar 'n groter openbaring van Christus kan wees, aan ons, in ons en uiteindelik deur ons. Die 18de September 2014 was ons op 'n plaas buitekant Harry Smit, hy vriende, toe daar 'n veldbrand uitbreek en Johan en Sander en Kegla saam in 'n bakkie oor die berg om te gaan kyk of hulle kon help. Die bakkie se wiel het vasgevang teen 'n klip en hulle is te voet verder en later daardie middag is hulle so 60 meter van die bakkie afgevind en hulle het die tydelike met die ewige verwissel. 2 dae later is nog 'n jong man, Nico, het hy besluit aan sy wonde. Die tweede aand na die gebeure het ek 'n kamer gedeel met Elsa en Robin. Toe was hulle nog net 2 van my seuns se meisies, maar hulle is nou my skoondogters. En daardie aand, kon ek nie regtig slaap nie. En in die middel van die nag het ek, sonder om 'n geluid te maak, het ek begin innerlik ween en my maag het so geruk van ingehoue emosie. En Robin, wat langs my op die bed geslaap het wakker geword en haar arms om my gesit en my styf vasgehou en ons het saggies begin huil. En Elsa het wakker geword en aan die ander kant, want sy het met op 'n matrasie gelê, op die ander kant ingeklim en my ook vasgehou en saam met ons 3 en baie erg gehuil. Soveel so dat Elsa, wat 'n fisioterapeut is, later met my asemhalingsoefeninge moes doen net om te kalmeer. En toe ek stil word en rustig, toe sê Robin, wat Engels sprekend is, Auntie Melanie, I can see you dancing in a field full of flowers. Do you hear the birds singing? Do you see all the butterflies? En soos wat sy dit sê, het ek dit gesien en geruik en gehoor en gevoel hoe ek net saam die Here dans. En sonder dat ek dit beplan het, het ek net spontaan begin om 'n lied te sing wat die Here vir my in 2001 gegee het. I'm dancing with you in the stillness of the night. You are my refuge and my delight. I enjoy you, Lord. You hold me close. You bring me near. I hear you whisper in my ear. You love me, Lord. It's nothing I did for you did it all. Your grace is sufficient. Your peace floods my soul. I'm in awe of you.
I hear your heartbeat. I hear your call. I am allowing you to be my all, my everything. En dan sê die woorde ook, so intimately one with you. I share your heart in all I do. You are my passion, Lord. I'm joining the dance of your holy romance for being just what you've made me to be, to glorify you. En soos wat ek net gesê het hy my net oorweldig deur sy liefde. En van daardie oomblik af het ek net ervaar hoe dat hy my deur daai tyd geromance het. Hoe hy my net deurgedra en verkoop het met sy liefde. Ek het dikwels in die tyd daarna het ek 'n lieflike geur geruik, soos wat ek vir geen mens kan verduidelik nie. En dan het ek almal wat in die vertrek saam met my was gevra, ruik julle dit? Ek kon dit nie aan hulle beskryf nie, en een aand nadat ek gestort het selfs my vel daarna geruik. En toe besef ek skielik, jare terug het die Here ook vir my 'n lied gegee waarin hy vir my gesê het, come closer, yet still closer, behold me with your eyes, smell the fragrance of my love, hear me singing songs of joy over you. En het ek net besef dat daai reuk inderdaad die reuk van sy liefde weer was. En ons as vrouens weet hoe lekker voel jy as jy 'n lekker parfuum aangespreek. Jy voel so geliefd en bemind en jy voel net spesiaal. En dit is hoe sy liefde my laat voel het deur elke dag van daai tyd wat daarop gevolg het. So 10 dae daarna het ek 'n ozonbad gevat en ek het afgesak onder die water en dat net my neus uitgesteek het en die klank van die borrels wat gereleased word in die water was so oorweldigend. En skielik het ek fisies gesien hoe dat ek saam met hulle in die vuur staan. Ons was in die vuur, maar in die water terselfdertyd. Die water is sy lewende water, want ons is nie net in die water, maar die water is ook in ons. En skielik begin ek toe ook 'n lied sing wat die Here vir my gegee het in 2004, nadat ek 'n ondervinding gehad het waar ek onder sy waters insak. En soos wat ek hierdie lied gesing het ek regtig in my gees ervaar, dit is presies wat hulle ervaar het in hulle laaste oomblikke. En ek gaan die woorde met julle deel. Dit sê, I step into your waters, coming down below. I sink into your depths where I am surrounded, drawn by your spirit who searches your depths, compelled by your life deep within me. For I am in the water, and the water is in me. My eyes can see clearer, ten spyte van die rook, kon hulle duideliker sien as ooit van tevore. Ten spyte van die geraas van die vuur, my ears are tuned to the frequency of your call. Well, no need of oxygen, for I'm breathing in you, for I'm in the water and the water's in me. My movements are easy in the streams of your spirit, so very peaceful, my Lord, to be taken up in you. I'm sharing your thoughts, Lord, your heart beats within me. No more I desire, I found my pleasure in you. Ek het, die begrafnisondernemer het vir my gesê, toe ek in die seunsom gaan sien, mevrou, ek moet net vir jou dit sê. Mense wat op so 'n manier staan, kom gewoonlik in mekaar. En jou man was nie in mekaar, of jou seun was in mekaar getrek nie. Hy sê, Johan het plat op sy rug gelê met sy arms in sy lig, in die lug bokant hom. Sander het plat op sy maag gelê met sy arms bokant sy kop, so asof albei van hulle net aan dit het, en ek glo hulle het. Ek het vir 'n tyd lank geswerf na die gebeure, want ons het net voor dit uit Australië teruggekeer, en ek het nie op daardie stadium my huis gehad nie. En ek het so 5,5 weke nadat hulle oorgestap het ek my pa besoek wat op daai stadium in 'n versorgingseenheid was in Pretoria Noord. En net voordat ek ry, toe vra ek vir hom, omdat hy niks gesê of gevra het van Johan en Sander nie, pa, weet pa waar is Johan en Sander? En hy kyk vir my en sê vir my, oorsee, sê toe nee pa, hulle is by Jesus. En hy glimlag vir my en sê, dis goed.
My pa het Parkinson's gehad en hy was vasgemaak in 'n reistool. Johan het voordat hy oorlede is, het hy vir ons plek bespreek van die 3de tot die 10de November in ons Slanka, 'n 6-bedplek. En toe is hy en Sander nie meer daar nie, so Elsa en Robin het toe saam met ons gegaan daardie week. En die 7de, die Vrydagoggend, te kry ek 'n oproep dat my pa oorlede is. En ek was het ek so gehuil, totdat ek onthou het, my laaste gesprek met my pa. Toe ek vir hom gesê het, Johan en Sander is by Jesus, en ek het net besef dat hy nou saam met hulle by Jesus is. En dit is goed. En so het die Here ons regtig nie bonatuurlik deurgedra in daardie tyd. Ek het vir 'n jaar by 'n ouerhuis gebly. Ek was die jongste inwoner van die ouerhuis, maar dit was vir my 'n kosbare tyd van restaurasie en herstel, en waarin ek net vir die ou mense kon liefde gee en hulle vir my, en dit was vir my kosbaar. Verlede jaar het ek op 'n stadium 'n studie gedoen oor mirre, en ek het gesien dat die mirreboom ingesny word, sodat 'n ryk gom vrygestel kan word wat geoes word na 2 weke. En alhoewel die smaak daarvan bitter is die reuk soet. En so ook is die ondervindinge wat ons dikwels deurgaan bitter en pynlik, maar dan word die soet geur van Christus deur ons lewens vrygestel. Kort nadat ek na dit begin kyk het, toe verloor ek my kar en my belegging. En ek sal nooit vergeet nie, die een aand het ek was sommer besig om skottelgoed te was, die Here my vloed met sy vreugde. En ek het net begin om te lag en te sing en te dans deur die huis, en uiteindelik op my kamermat op my aangesig voor die Here gelê, en hom net geniet soos wat hy ons geniet. Die volgende dag het die manne van Wesbank die voertuig kom haal, en ek het vir hulle gesê, hulle hoef nie sleg te voel nie, want ons is almal maar net rentmeesters van dit word tot ons toevertrou. En ek het vir hulle gesê, julle kan die kaart vat, maar julle kan nie my blydskap vat nie, julle kan nie my vreugde vat nie, want dit is nie iets nie, dit is nie 'n gevoel nie, dit is 'n persoon in my. Ek het die dag toe ek die brief kry dat ek my belegging verloor het ek gewonder, hoe is dit moontlik om so iets te lees en soveel vrede te ervaar wat alle verstand en verstaan te bowe gaan. Ek het nie my vrede verloor nie, ek het nie my blydskap verloor nie, ek het nie my hoop en vertroue en geloof in God verloor nie. Ek is nog net so oortuig van sy goedheid en guns op my lewe, van sy liefde. So wat het ek verloor? En ek het, eendag het ek net skielik in my kamer gestaan en skielik het ek net so onverklaarbaar losgemaak gevoel van alles. En ek het vir die Here, ek het gelag, vir die Here gesê, Here, ek het nie meer 'n dak oor my kop nodig nie. U kan met my doen net wat u wil. Ek is reg om met my tasse te gaan waar u my lei. En so het dan gekom dat ons die einde van Julie, ek en my seun Roan saam met wie ek gebly het, ons huis opgegee het. My vader het vir ons elkeen voorsien vir 'n basis. En in dit het ek onuitspreeklike vrede en blydskap en 'n vryheid beleef wat ek nog nooit van tevore erken of ervaar het nie. En ook het die gedagte net eendag by my opgekom, die beste ding wat ek verloor het, is my vrees. My vrees vir wat as. Soveel dinge het nou al reeds met my gebeur, en in alles was daar inderdaad 'n groter openbaring van Christus. Dit alles het nie die ewige gewig van heerlikheid in my beperk. So, dit is vir my so kosbaar, en die woord sê oor perfect love, cast out all fear. Niks kan ons skei van sy liefde nie. Niks wat met ons gebeur kan ooit inmeng met God se plan aangaande ons lewens in Christus nie. Dit wat ek verloor het, het alles net 'n groter verstaan gebring van hierdie skat wat ek het in my. En ons almal het hierdie skat in aardekruike, Christus in ons, die hoop op heerlikheid.
En hy is altyd daar, maar partykeer kos dit dat ons hartsgrond omgedolwe word, sodat die skat na vore kan kom. En dit is ware rykdom, want niemand en niks kan dit van jou wegneem nie. So my kosbaar Galasiërs 2 vers 20 in die King James sê dat ons leef deur die geloof van die Seun van God. Dit is totaal anders as ons eie geloof, want sy geloof, hy is so oortuig van dit wat in hom volbring is en afgehandel is aangaande ons lewens. Die een wat sy lewe gegee het ons lewe geword. So ons leef nie nou bloot vir hom nie, maar vanuit hom. Ek het een oggend het ek frangipani blommetjies gevee in die Rylaan toe ek ervaar dat die Here vir my sê dat ek my getuienis met mense moet deel. En aanvanklik het ek gedink, nee, ek kan nie, en ek het vir die Here gesê, mense luister graag na diegene wat dit gemaak het in die lewe, those who has it all. En toe kom die gedagte by my, but who says, I don't want to use those who lost it all. En ek het vir die Here gesê, dit is reg, ek is gereed om my getuienis te deel, as hy die deure oopmaak en ek staan verstom oor wat hy doen. En ek besef vandag, as ek nie vir die pyn en verliese was wat ek gelei het nie, dan het daar nie transformasie in my lewe plaasgevind nie. Dan het ek nie vandag hier gestaan nie, en dan het ek geen getuienis gehad nie. Ons almal soek graag die heerlikheid van die Here in ons lewens, ons wil dit ervaar. En hoe gaan ons dit verkry? Nie deur lofprysing en aanbidding, deur woordstudie, tye wat ons spandeer in sy teenwoordigheid nie. Hierdie dinge is verseker kosbaar en dit is so deel van ons lewe en ons wandel met hom. Maar weet julle, Paulus sê in 2 Korintiërs 4 vers 17 en 18, want ons ligte verdrukking, wat vir 'n oomblik is, werk vir ons, nie teen ons nie, dit werk vir ons, 'n ewige gewig van heerlikheid, want ons let nie op die tyd, op die sigbare nie, want dit is tydelik, maar op die onsigbare, ons kyk na Christus, want dit is ewig. En wanneer ons die sodat in 'n situasie sien, dan vestig dit ons boka die intimidasie van die natuurlike en verloor die vyand sy vermoë om ons daarmee te intimideer. En kan ons begin regeer in plaas van om te reageer op dit wat gebeur in ons lewens. Julle ken almal daardie skrifgedeelte in Jakobus 1 vers 2 tot 4 wat sê, ag dit louter vreugde. En ek wil dit graag vir julle lees uit die Passion Translation. Dit sê, my fellow believers, when it seems as though you are facing nothing but difficulties, see it is an invaluable opportunity to experience the greatest joy that you can. For you know that when your faith is tested, it stirs up power within you to endure all things. And then, as your endurance grows even stronger, it will release perfection into every part of your being until there is nothing missing and nothing lacking. Dis kosbaar. Christus is beter as 'n vriend. Hy is in elkeen van julle en hy wil homself aan jou, in jou en deur jou openbaar. Hy is alles wat jy benodig en soveel meer vir enige situasie waarmee jy ooit uitgedaag kan word. Om enige iets te kan trotseer. Hy wil jou bekoor met sy liefde, jou voed met wie hy is. Hy wil jou vervul en versterk en jy het die volheid van die godheid in jou. Jy kom niks kort nie, jy aan niks gebrek nie, nothing missing and nothing lacking. Kan ek net saam met ons oorsluit dat ons ek net vir ons gebed doen. Baie dankie Here dat ons net vandag opnuut ons een wees met U kan omhels. Dat ons kan weet, alles wat waar is van U, is ook waar van ons. U is ons lewe en ons volheid.
En omdat ons een wees met U verstaan ons ook dat ons is vrede, ons is liefde, ons is vergifnis, ons is vreugde, ons is hoop in die wêreld daar buite. Word U in en deur ons verheerlik, is my gebed in Jesus naam. Amen. Hallo al die kruiskykers, ons het vir julle goeie nuus en ons het ongelukkig vir julle slegte nuus. Die goeie nuus is die volgende, dat ons gaan van Kruisgenerasie se kant af regstreeks begin uitsaai op Facebook en op YouTube vanaf Januarie. Die slegte nuus is ongelukkig dat ons ophou met ons kruiskyk uitsending vanaf die 25ste November. So die 25ste November is ons laaste uitsending op kruiskyk. As jy graag ons wil volg en aanhou om hierdie gemeente te bless, dan wil ons jou uitnooi om te gaan na ons Facebook page toe, Kruisgenerasie _VEK, of na YouTube toe, Kruisgenerasie Middelburg, of jy kan selfs op ons app gaan kyk na VEK Kruisgenerasie, en daar sal jy al die informasie kry, en so kan jy ons dan volg in die toekoms. Baie dankie vir al die jare, ons is lief vir julle, ons bid vir julle, ons hoop julle ondersteun ons nog steeds. Bless julle.